As ek net meer geloof gehad het. Dis wat die disippels ook vir Jesus gesê het. Maar hy het hulle geantwoord: as julle net geloof gehad het soos 'n mosterdsaadjie, sou dit genoeg gewees het. Jy sien, geloof is geanker in ons geesmens en nie in ons verstand nie. En ons geesmens moet kan groei. Die Bybel sê 'n mens is soos 'n boom wat geplant is langs waterstrome en wat sy vrugte op die regte tyd gee. In hierdie geval, die vrug wat ons graag wil hê, is geloof. 'n Boom het 'n paar dinge nodig om te kan groei. Goeie gesonde grond, sonlig, suurstof en ook water. Net so het jou geesmens 'n paar dinge nodig om te kan groei. Die grond, die gesonde grond is God se woord, God se beloftes. Sonlig, Jesus, die lig van die wêreld. Jesus wat ook deur sy liefde hitte uitstraal sodat ons in die regte klimaat kan groei. En dan suurstof, die Heilige Gees. Genesis 2 sê vir ons, die Heilige Gees is die asem van lewe en hy het vir ons lewe gegee. Johannes 7 sê Jesus, die Heilige Gees, strome van lewende water sal uit julle binneste uitvloei. Net daarvan praat hy oor die Heilige Gees. Jy sien, die hoeveelheid impak wat God se teenwoordigheid, sy beloftes en sy woord in jou lewe het, gaan bepaal hoeveel geloof jy het. Want geloof is uit ons gees uit. Net soos 'n boom vrug dra sonder om 'n groot effort te maak daarvan. Die vrug kom van self omdat die omstandighede reg is. So wanneer ons tyd met die Here spandeer, met sy woord, in sy teenwoordigheid, dan sal ons vrug dra en dan sal ons gees groei en dan sal ons geloof groei. So kom ons bid saam. Here, gee vir ons 'n honger vir u woord, vir gebed, vir u teenwoordigheid in Jesus naam.